maatjes. Ek hoop dit gaan baie goed met julle en ek hoop julle is lekker warm vandag. Nou hier waar ek sit terwyl ek die storie opneem, is dit ijskoud in Johannesburg. Dis bibberkoud. So ek hoop julle is warm. Ek sit sommer hier in my kamer, die son skyn hier in. So ek hoop julle geniet hierdie storie saam met my. Die storie se naam wat ons vandag gaan lees is Na die maan op 'n haan. Dis 'n vreemde naam vir 'n storie. Goed, nou die vrou wat dit geskryf het, die skrywer, se naam is Helena J.F. Logner. Goed, maatjies, kom ek begin met die storie. Is julle gereed? Is julle luister oortjies aan? Julle kan gerus deelneem soos wat ek die storie vertel. Daar was eendag 'n snaakse ou vroutjie. Sy wou tog so graag met Kersfees op die maan gaan kuier, net omdat sy eenmaal gehoor het dat daar sulke wonderlike goed op die maan te sien is. Die mense het haar gevra hoe op aarde sy daar gaan kom. "Kyk, ek gaan maan toe. As ek moet loop, loop ek. En as ek moet ry, ry ek. As ek moet seil, seil ek. As ek moet vlieg, vlieg ek. Maar maan toe gaan ek," sê die ou vroutjie. Sy trek toe 'n paar groot stapskoene aan, sit haar tjalie om en sit 'n hoed op haar kop. Met 'n lang stok in een hand en 'n mandjie vol kos in die ander hand, sit sy af maan toe. Toe sy by haar eerste buurvrou se huis verbykom, staan die vrou in die tuin. "Goeiemôre, goeiemôre. Waarheen gaan die reis dan so vroeg?" wil die buurvrou by die ou vroutjie weet. "Ag, jy sal nooit raai nie. Ek sal jou maar sê. Ek is op pad maan toe." "Maan toe? Maar wat sal jy daar sien?" "Weet jy nie, die mense sê, daar is baie wonderlike dinge op die maan nie. Ek glo daar niks van nie. Nou wil ek maar self gaan kyk." Voor die buurvrou haar nog verder kan uitvra, stap sy alweer verder op pad na die maan toe. Toe die ou vrou wat 'n lang pad gestap het, sien sy in die verte 'n baie hoë berg. "Ah, dit is nou net die regte ding om by die maan uit te kom. Hoe hoër die berg, hoe nader aan die maan, dit weet enige Bobbejaan," sê die vroutjie. Terwyl sy maar weer aanstap berg se kant toe. So teen aand begin die ou vroutjie darm al honger en moeg voel. "Wag, ek het mos lekker kossies in my mandjie. Eers 'n bietjie rus en 'n stukkie eet, dan weer verder aan na die maan." Net agter die boom waar die ou vrou gaan sit het, het 'n donkie gestaan. Hy het alles gehoor wat die ou vrou sê. "Ai, nou het ek ook 'n kans om ryk te word. Nou kan ek iets goed verdien. Ek sal seker nog die rykste donkie in die wêreld wees. Hulle sê mos daar is baie goud op die maan." Versigtig loer die donkie om die boom. "Goeie naand, vroutjie," sê die donkie. Die ou vrou skrik groot toe sy sien dat dit 'n donkie is wat praat. "Goeie naand, donkie, maar hoe kan jy dan praat?" "Ag, ek het al so baie en so ver gereis in my lewe. Ek was jare lank knig by die man in die maan," jok hy. "O ja, liewe tyd, jy is net die een wat ek soek. Ek is juis op reis na die maan toe. Jy ken seker die pad baie goed," sê die ou vrou. "O ja, elke draai, elke heuwel, elke berg op die maan, die ken ek goed," jok die donkie weer. "Oh, nou ja, dis 'n geluk. Ons kan saam reis en ek sal jou goed betaal. Maar waar begin die pad?" "Net anderkant die bult. Vanaand as die maan opkom, kan ons hier vandaan vertrek." Dit het die hele nag goed gegaan.
Die donkie het fliks begin, maar toe die son opkom, wou hy nie 'n tree verder gaan nie. Nee, ons moet by die eerste huis kos en rusplek soek, sê hy. Ja, dan kan ons weer vanaand verder gaan. Kyk, daar is 'n snaakse ou huisie op die wal van die rivier. Kom, ons gaan hoor wie daar woon, sê die ou vroukie. Die ou vrou klim af en sy gaan self aan die voordeur klop. Die donkie stap om die hoek af na die rivier toe. 'N tweede keer klop die ou vroukie. 'N derde keer weer. Maar niemand maak die deur oop nie. Toe stap sy na die agterdeur toe. Daar is 'n groot tuin met 'n hoë heining en 'n hekkie. Tot haar verbasing staan daar in die groot tuin net een groot vrugteboom. Sy sien geen mens of dier verder nie. Sy sien ook nie die man wat bo in die takke doodstil sit en haar loer nie. Hier is niemand nie, sê sy. Ek sal maar weer my donkie gaan soek. Sy stap af na die rivier toe en daar sien sy twee broers sukkel om 'n skuitjie uit die water te haal. Nou maatjies, as julle nie weet wat 'n skuitjie is nie, dis 'n bootjie. Die donkie staan ook by. Ai, ek is nou moeg van sukkel. Die skuit kan nou na die maan toe gaan, sê die een broer aan die ander. Ja, ek dink ook so. Buitendien moet ek die kos gaan kook en jy moet nog wag. Die donkie het na alles geluister en agtergekom dat daar in die snaakse ou huisie drie broers woon. Hulle het 'n baie groot tuin gehad, maar daar was net een vrugteboom in die tuin. Die een boom het al die soorte vrugte van die wêreld gedra en was die enigste in sy soort op aarde. Dit was so 'n waardevolle boom, dat dit dag en nag bewaak moes word deur een van die broers wat bo in die takke sit. Kom ons koop die skuitjie, sê die lui donkie. Dit sal ons sekerlik voor Kersfees op die maan bring, sê die ou vrou. Ja, ek kan goed roei, sê die donkie. Die broers was maar te bly om van die skuitjie ontslae te raak, ook van 'n pratende donkie en 'n nuuskierige ou vroukie wat ook die toorboom kan ontdek. Sonder om nog te wag, klim die donkie en die ou vrou in en begin stroom op te roei. Teen die aand sien hulle 'n hoë berg met 'n groot waterval. Onder die waterval is 'n groot donker grot. En nou, hoe gaan ons verder kom? Vra sy. Ek ken die baas van die grot, hy sal ons seker kan help, sê die donkie. Hy stap ewe fliks by die bek van die grot in. Skaars is hy binne of hy vlieg met geweld weer daaruit. Hy slaan kloue in die grond en hardloop soos blits die berg verder op. In 'n groot wolkstof verdwyn hy maan toe. Die ou vrou sien hom gaan. Toe gaan sy self versigtig by die grot inloer. Daar sit nie minder nie as 7 reuse en eet. Elkeen het 'n heel gebraaide donkie voor hom. Dis die dat my maat so vinnig hier weg is. Hy sal nou seker alleen by die maan uitkom. Toe sy weer by die grot op 'n groot klip sit en twyfel of sy ooit daar sal kom, vlieg daar 'n pragtige groot wit gaans verby. Gaansie, jy kan my gerus maan toe neem vir Kersfees, sê sy. Spring op my rug, ou vrou, en ek sal jou voor die regte man se deur neersit. Hy sal jou seker maan toe neem, want hy is dikwels op die maan. Die gaans het ver gevlieg met die ou vrou op sy rug. Later kom hulle by 'n baie hoë boom. Heel bo in die toppie
sit 'n haan. 'N groot haan. Aitsa, kyk, hy staan net klaar om maan toe te vertrek. Hy maak nou al sy groot sterk vlerke oop. Hier van onder af skree die gans. Wag, haan, wag! Hier is iemand wat saam met jou na die maan wil gaan. Nou toe, kom maar, sê die haan. Die ou vroutjie klouter in die boom op. Woeps! Is hy op die haan se rug. Met 'n groot geklap van vlerke is hulle weg. Daar is hulle tot vandag toe nog. As jy party aande na 'n helder maan kyk, sien jy 'n donkie wat agterop skop, 'n haan wat kraai, of die ou vroutjie wat houtjies optel, of die ou man in die maan wat sit en lag vir die dom mense wat die aarde wil verlaat om by hom op die maan te kom woon. Ja, daar sit hulle almal tot vandag toe nog. Fluit, fluit, my storie is uit. Maatjies, as julle die storie geniet het en julle wil graag hê dat Boetie of Sissie of een van julle maatjies moet na die storie luister, is julle welkom om vir mama en papa te vra om op YouTube, ons YouTube kanaal, die storie te gaan kyk. Julle kan dit weer en weer kyk. Dit is ook op ons Facebook blad. So gaan kyk gerus. Ek hoop julle dit saam met my geniet weer eens. 'N lekker dag vir julle, 'n lekker naweek. En ek hoop julle bly warm. Baie liefde van Juffrou Bernie van Junior Dive. Tata!